Nou ons begin vanoggend voort met ons reeks oor leierskap met Linnet Beer van Seeds of Inspiration. En ons het verlede week op ekstrovert leiers met rooi en geel temperamente gefokus. So vanoggend gesels ons oor introvert leiers met blou en groen temperamente. Sy is self 'n verskriklike introvert en daarom vir Welkom by Karin Helen net Beerseats of Inspiration baie welkom. Baie dankie Elsa. Jy is welkom. Ja, jy moet mes mos mal instemmig net op jou plek teruggetrekke. Ja. <laughs> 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 maar daarom daarom word men sê 'n ou hand hier by Groot FM 95.5 en en op ons Ek voel soos familie. Ja. Jy weet nou jy net ja. gesien Helen net is oud. 'n Ou hand. O, wel ok, goed net ek maak dit seker. Ja. Ja, jy moet reg praat. Onthou as my rooi uitkom is daar probleme of moeilikhede. Ja. Ek gaan nou weer myself Google. Nee, dan net die restelling, maar vir die mense of diegene wat haar dan nou ken, sy is ek dink die definisie van ekstrovert, ehm um, wat soms 'n bietjie uitdaging kan wees, maar um, kom ons vra dan nou eers, hoe sou jy 'n ja. introvert leier beskryf? 'n Introvert leier. Ja. 'n Introvert leier is iemand wat nie oorneem nie en wat nie mense domineer nie. Hulle is meer analitiese leiers as wat hulle oordonderende leiers is. So hulle analiseer meer voordat hulle optree. Dit maak van hulle rustiger leiers. Maar nou moet 'n mens verwys na die twee introwert temperamente wat dan ja. nou hoofsaaklik blou en groen sal wees. Ja. Ja, ons praat van jou perfekte blou leier en jou vredelewende groen leier. En dit is die twee introverte leiers. Onthou nou, jou rooi, kragtige rooi en jou prettige geel leiers is gebore leiers. Waar jou perfekte blou en vredelewende groen nie noodwendig gebore leiers is nie. Maar hulle kan dikwels beter leiers raak wanneer hulle geleer word om te lei. En ons sal seker nou nou praat daaroor hoekom uh, is hulle nie uh gebore leiers nie. Hoe kom sekel hulle? Hulle sekel eintlik om te ly. Mm. Behalwe as jy vir hulle wys hoe, dan raak hulle dikwels beter as jy ekstra verskaf. Is dit nie mense ook wat wat is 'n leier wat jy al voel jy kan oorloop nie. Hulle het nie al hoofieselfde gesag nie. Ek dink dit gebeur baie net met introverte. Mense kan hulle baie makliker misbruik omdat hulle nie dadelik sal sê hoe hulle voel nie. Ja, maar daar's 'n rede hoekom hulle oor hulle geloop word en as hulle kan agterkom wat die rede is en hulle werk daaraan, sal niemand meer oor hulle loop nie. Mm. want hulle hulle is baie keer meer waardige leiers. Mm. Onder die jou jou rooi en jou geel het hierdie tendens om oor mense te loop. Mm. En vrees te wek terwyl jou jou groen en jou blou leiers nie daai vrees wek nie. Hulle soek ook 'n atmosfeer en 'n omgewing van stabiliteit. Terwyl geel en rooi moet dit die hele tyd verander want uh, daar's dinge wat moet gebeur en dit moet nou gebeur en Terwyl Groen sê wag net, wag net. Blou sê kom ons beplan dit. So dis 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 belangrik om hierdie goed te verstaan om goeie leiers te wees en om die bes tyd mense uit te haal. Lenet, mm. kan ek kan ek beide 'n introvert en 'n ekstrovert leier wees? Ja, verseker kan jy. Verseker. Onthou wanneer jy kyk na die kombinasie van leierskap en dit is baie belangrik, Henry. Jy moet nooit 'n leier geïsoleerd sien in sy primêre temperament nie. Ek is byvoorbeeld 'n uh, 'n Verhoudingsleier eers want ek is eers geel en dan is ek rooi. So ek is eers 'n verhoudingsleier, dan is ek 'n taakgeoriënteerde leier. Maar 'n rooi en 'n geel leier is anders as 'n rooi en 'n blou leier. En as jy 'n geel leier gekombineer met 'n groen temperamentus, is, is dit ook weer heeltemal 'n ander prentjie want dit beteken dan jy's 'n geel leier, gekombineer jou jou 'n uh, primêre Temparent is groen. Dit beteken jy's twee keer 'n verhoudingsleier. Een daarvan, as jy nou eers geel is, dan is jy 'n ekstrovertiese en 'n introvertiese leier. Die een word deur woede gedryf, die geel, terwyl die groen deur vrees gedryf word. Dit maak die leierskap, die kombinasie maak die leierskap totaal anders as 'n geel rooi leier. Ja. So mense moet dit goed nie geïsoleerd sien nie. Jy moet dit in, in die samestelling van die leierskap sien jy jy verwys dan na verhoudingsgeoriënteerd en dan taakgeoriënteerd maar dit is tog sekerlik belangrik dat daar ook 'n balans is van albei daai tipe leiers in 'n werksomgewing want dit is verskriklik belangrik wie wat is die hartseer uh, Elsa mense stel bestuurders aan stel leiers aan sonder om hierdie toetse te doen en dit is vertaal en dan verwag die hoofbestuur van jou middelbestuur om te presteer en om produksie voor te bring of wat hulle ook al hulle verwagting is. Maar indien jy iemand aanstel in 'n posisie en dit is nie die persoon se natuurlike leierseienskappe, kwaliteite nie, gaan die goed wat hulle graag wil sien gebeur, gaan dit net nooit gebeur nie. So is ek reg as ek sê die taakgeoriënteerde leiers gaan seker maak dat dinge gebeur terwyl die verhoudingsgeoriënteerde mense of leiers gaan weet hoe om beter met mense te werk. Dis reg. Dis reg. En so met ander woorde as jy 'n leier het wat 'n 'n kragtige rooi en 'n perfekte blou is, moet jy verstaan ek het hier 'n leier wat twee keer taak is. En dan moet jy weet daai leier het nie natuurlike verhoudingskwaliteite nie. Daai leier moet die verhoudingskwaliteite aanleer. Want dit is verskriklik vir 'n vir 'n geel en 'n groen werker om die heeltyd ondergebuk te gaan onder nie gebalanseerde rooi blou leier. Dis is regtig uitdagend. Want mm. mm. kom jy nie partykeer dink mense ook ehm um, of stil te so 'n introvert is of hoogmoedig of meer waardig want hulle net dadelik sê wat hulle dink nie. Jy yeah. weet nooit wat hulle dink nie. Ja. Yeah. Ehm um, wat dit 'n bietjie moeilik maak, maar ek wil ook net sê, Endrie, ek kan enigiets sê wat jy wil hê. <laughs> nou jou vraag. Kan mys al bewees. En dan wil ons net 'n uh, omverskoning vra vir al ons uh, kykers wat en luisteraars wat ver oggend kleerblind is. Dit gaan vir jou baie moeilik om te breek dan. Ver sien my nie. sy's besig met 'n reeks saam met Lenet Beer van Seeds of Inspiration en vandag gesels ons oor introwert leiers met blou en groen temperamente as deel van hierdie leierskap um, reeks dan nou. So watter tipe sterk leierskappe toon in 'n introwert gewoonlik? Uh dit hang af watter introwert ons van praat. Wanneer ons kyk na die uh perfectionistiese leierskap, uh kwaliteite van 'n blou persoon, perfekte blou. Hulle hou van dinge moet reg gebeur. Hulle hou van 'n omgewing waar daar dissipline is. Wanneer jy ook in 'n blou leier bestuur se kantoor instap en jy kyk na sy lesenaar, jy kan dadelik sien hy hy het 'n perfekte blou leierskapstyl want dit is 'n netjiese skoon lesenaar. Hulle hou van 'n omgewing wat nie moet verander nie. Hulle hou nie daarvan dat daar elke nou en dan veranderinge in die maatskappy plaasvind of in die stelsels plaasvind nie. Hulle wil goed perfectionisties sê, hulle wil hulle werk met statistieke en grafieke en hulle het tyd nodig om dit te doen. So 'n blou leier hou nie daarvan as jy druk op hulle sit en sê gee gou gou vir my daai goed. Ek soek dit gou gou. Want dis nie wie hulle in hulle natuurlike natuur is nie. En om, want hulle wil perfek wees en om perfek te wees het hulle tyd nodig. 'n Groen leier daarenteen is nou weer 'n verhoudingsleier. 'n Verhoudingsleier wil hê dat jy hulle moet ag, dat jy hulle moet respekteer, dat jy hulle ordentlik moet hanteer. Want onthou vir hulle gaan dit oor verhouding eers en dan moet die taak gedoen word. So dis verskriklik belangrik wanneer 'n mens by die werk kom. Ek het dit verlede week ook gesê en ek gaan dit weer sê. Die eerste 90 sekondes is krities belangrik. Wanneer 'n mens instap en die eerste persoon wat jy groet is 'n verhoudingsmens, dan moet jy moeite doen. Al is dit nie jou kwaliteit om 'n bietjie soos wat hulle sê smol talk te doen nie. Sta net vir 'n sekonde stil en vra hoe gaan dit vanmôre? Mora, het jy goed geslaap? Nie dat dit iets met jou te doen het nie. Maar dis dit gaan oor praat net met my. Stel in my belang. Ek sit dikwels in in skool is 'n personeelkamer as ek nou wag, as ek daar optree. Hm. Jy sien hoe stap al die mense in daai plek in. Dan kom mense in, môre môre, hoe gaan dit? Ons sit daar by klaar, nou bloues en rooi is. Môre. Mora. Al kry ek eintlik daai groen <laughs> geel mense so jammer. Kyk net op. Verstaan maar, jy, dit is nie wie jy is nie, maar doen yeah. moeite ter wille van die ander persoon. Ek is bly jy verwys na die term small talk, want ek weet dit is dit is alwetenskaplik bewys dat dit regtig ook nie natuurlik kom vir introverte nie. Gladnie. En dit is omdat hulle belangstel in dieper gesprekke. Dis wel. So hulle voel dat daar meer waarde uit daai tipe van gesprekke gehaal kan word dan nou. So, maar ek hoor wat jy sê, wend dan nou maar 'n poging Kijk, aan. Kyk Elsokie, jy sonder dit opmerk omdat jy Omdat dit is wie jy is. Is ek reg? Ja, also maak jy net so 'n small talkie. As jy wil nie oor die weer ja. praat nie, sê But wil weet hoe kom die weer so is. Dis hoekom mm. ek sê, dit dit kom nie van natuurlik nie, maar onthou net, wanneer jy in 'n werksomgewing is, kan jy nie so selfsugtig wees om net te wees wie jy is nie, want jy werk saam met ander mense wat ook 'n behoefte het om te behoort. Mm. Ja. En al is dit nie vir jou belangrik nie, die belangrike ding is wanneer ek saam met mense werk, moet ek hulle in ag neem en ek moet in die ander party se temperament inpraat. Ja. Ja. En as jy 'n geliefde leier wil wees en as jy gerespekteer de leier wil wees, dan moet 'n mens bietjie moeite doen om buite jou raamwerk te funksioneer, hmm. want daar's ander mense vir wie dit belangrik is. Ek is goed met smultof want ek praat vier tale, Afrikaans, Engels, intale en strooi. So, <laughs> so as jy kom dit kom natuurlik. Wie Renier vra, "Goeiemôre, jy praat van klere van persone, waar kan 'n mens meer inligting oor die verskillende klere?" Hiersou kry jy dit, Renier. Jy moet hierdie gaan soek. Ehm ja. um, want hier's nou weet wie jy is en verstaan ander mense beter, lewe in vol kleur, toets jou temperament. Is dit hierdie is 'n wat is 'n boek. Dis is dis 'n boek met 'n DVD 4 minute op elke hoofstuk en dan kan jy ook die uh, CD aflaai om in die kar of in die gym te luister of waar jy ook al is. Hmm, Fantasties, wat ek dink mense weet die wat jy nou nog nie ken nie, ehm um, moet net dit weet want weet dit help baie om daai temperamente te sien en, en of dit help ons baie. Wat doen nou jy Elsa? Hoekom lag jy alsa? Wat het nou gebeur? Ek dink dat ek in die gim. As jy hierdie jengelisters Elsaetjie, weet jy, ja. kan dit jou help. As jy bietjie luister na my, raai. Ek wou. Ja. Ek het ja, vir jou, jou kan luister as ek swem met my oorfone onder nee, die water. Nee, sy luister seker daai. Ek sê jy kan sien. nie want ek is baie meer lewendig ook. So ek gaan sê, "Ah, ooh, ag, ek water sluk." Dis dan. Toe was sy reg so waarheid kwyt raak. Verstaan jy? Ou van Garnet is as baie awesome, skree en dankie. Okay. Dankie. Hoorie hierso iets. Iemand het nou gespot met die mense wat kleerblind is. Dit's jammer, maar iemand sê wat vir my, ek het nog 'n swart en wit TV. <laughs> okay, is <so>, ernstig. <laughs> 'n Bestuuder, hierdie persoon, ek weet nie sy bestuuder wat die moeite doen om op die vloer te loop en goeiemôre te sê. Dit gebeur nie meer nie. Almal kom plak hulle self net neer en sit kop onder stoel. Dit is presies wat sy sê. Ja, maar sy werk vir die staat. Ja, hierdie oor nag. Ja, luister die persoon wat daardie opmerking gemaak het, wil ek sal hier vandag. Ja. Want wiele wat is ons probleem? Ons hoor, maar ons luister nie. Hmm. Nou vir daardie persoon, is dit verskriklik belangrik dat wanneer mense instap om net te groet, dit sal die beter uit hom of uit haar uitbring. Dit is so waar. Ja. Hmm. Die lewe gaan nie net oor jou nie. Journey in die lewe gaan nie net oor my nie. En ook nie net oor jou nie, Elsa, ook nie net oor jou nie, die Hemeri. Daar's ander mense wat saam met jou werk. Die geheim is, moenie altyd net vanuit jou temperament met mense werk nie. Stop net 'n bietjie, staan stil en neem ander mense in ag. Dis maar eintlik waaroor dit gaan. Hmm. Hoe lekker is dit as 'n mens in so 'n omgewing kan werk waar mense jou, ag, en respekteer. Ja, my, my baie lank gevat. Ehm um, ja. <laughs> en jy jy mm, moet also so halwe bet, means, moenie op 'n vertoene trappie, jy sal short kom. Dis waar. Uh so ons gaan nou net, net daarna gaan ons verder gesels as jy vra dat dit 'n deur kom hieso. O, waar is die boek beskikbaar? Vry, uh, hulle her. kan dit op die webblad bestel. www.planetbeer.co.za Ons gesels oor introwert leiers met blou en groen temperamente as deel van 'n reeks met Lenet Peer van Seats of Inspiration in dit oor leierskap. So watter tipe leierseienskappe toon 'n introwert leier? Uh, Miskien moet ons kyk na swak leierseienskappe teenoor goeie of sterk leierseienskappe. Kom ons kyk na die perfekte blou leier. 'n Perfekte blou leier se goeie eienskappe is: hulle is beplan. Hulle begin goed en hulle maak dit klaar. Hulle standaarde is verskriklik hoog. Dit maak dit dit ons moeilik om met hulle saam te werk. Want hulle sal goed doen soos hulle sal goed sê soos maar kan jy nie gedink dit nie. Mm. Hulle bedoel nie om lelik te wees nie. Dit is wie hulle in hulle natuurlike dis deel van hulle natuurlike eienskap. So hulle laat mense dikwels dom voel. Maar ons is die domme. Ons dink net nie soos jy nie. Vir alles jy geel is of rooi is, dink ons nee, geel en groen. Dous, kyk, rooi en blou leiers het nogal iets wat hulle deel, want hulle albei is mense wat hou van prosesse en mm -hmm. van stelsels en wat mm -hmm. taakgerig is. Maar jy kan nie nou 'n groen persoon kyk en nou geel persoon kyk en vir hulle sê kan jy nie dink nie. Ons dink ook. Ons dink net anders, verstaan? 'n Swak kwaliteit van 'n blou mens is die feit dat hulle graag ander mense oordeel, omdat hulle nie dink soos hulle dink nie. Maar hulle is uitstekende leiers wat goed begin en klaar maak. Nou 'n groen leier is 'n wonderlike vredelewende leier. Hulle hou nie van konflik nie. Hulle uh hulle gaan ook nie vinnige besluite neem nie. Kom ek sê gegee, hulle kan eintlik nie vinnige besluite neem nie. Dis vir hulle verskriklik moeilik om op die ingewind van die oomblik te besluit. So wat sleg is van groen leierskap is dat jy sukkel om goed gedoen te kry want hulle neem nie die besluit nie. Hulle bly dit uitstel en uitstel en uitstel omdat hulle onseker voorkom. Maar hulle is goeie, hulle het goeie mense verhoudinge en hulle gee om vir hulle mense. Hmm. Hier's 'n paar terugvoere. Uh, die belangrikste is definitief dat mense nou sê ons lippe beweeg maar daar's nie klank nie. So bel net De Randburg toe vir ons daar tegnies en dan Sien, iemand baie dankie vir die gracious. Sal dit help as ek my kleer aantrek? Ek weet dit klink dis so 'n Ja, dit is. Kan ek net 'n ouelike vra. Dis baie ou dat uh, a maatskappye by wie ek al gaan werk het, het bandjies aan. Uh, party sit sulke klein badges aan as ek dit kan sê, ja. sodat mense totat hulle begin mekaar uitsonder. Maar wat lekker is ook hier by julle Journey is dat as mense instap hieronder, dan kan 'n mens duidelik sien by Groot FM Watter temperament is wie? Wie? Hm. So ek dink dit is baie oulik wat jy geleer gedoen het. So as 'n mens onseker is, kan jy gou-gou gaan kyk op die bord, want die die ding is, praat net in iemand anders se temperament in, want dan laat jy die persoon waardig voel. En hm. daardie persoon praat weer in jou temperament in. So wat eintlik gebeur het, hier is ek op my eie planeet, jy is op jou eie planeet en albei van ons kom af na niemands land en ons praat in mekaar se temperamente. Jy het net soveel beter verhoudinge. Ja. Ja. Daar is nog soveel wat ons jou kan vra. Kan ek vinnig vra vir 'n opsomming of is um, son nog 'n vraag? Ons Das dit da da nee, dit is letterlik 20 sekondes hoor. Dis 'n hard ad soos hulle dit noem. OK, so ek dink wat ons moet sê is dat die vorige gesprek met Linnet Beer dan nou op die Groot Ontbyt YouTube kanaal beskikbaar is waar ons meer gefokus het op ekstrowert leiers. Maar ek dink ons verstaan die introvert leiers dan nou ook baie beter vandag. So baie dankie. En ons praat weer volgende week. Ja, so, dankie julle. Jy sien indien Marius nie môre môre aan Hendrieën span is hier nou net span. Absoluut. Kry dit dan. Moffi straat, ons het net nou gesê, so net nou kontrole. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist en onthou ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe videomateriaal by. So as jy dit graag wil sien klik op die subscribe knoppie. Kom. Klik. Myse. Ja, ja, daar's hy, daar een, subscribe. Daar's hy.